Dit is 'n besonderse voorreg geleentheid vir Potchefstroom Gimnasium om in die dogtersafdeling van die Noordvaal Groot A die eerste keer in 34 jaar weg te stap met die goud. Dit spreek nie van 'n jaar nie, dit spreek van 'n konstante afrigtersbasis, ouers ondersteunersbasis, spelers wat aanhou en aanhou en deur verskeie afrigters se hande gaan om op die ou end van die dag by hierdie prestasie te kan uitkom. Dit is ook met groot genade. Ons poolwedstryde was nie maklik nie, maar met genade en met groot ywer het ons die goud huis toe gebring vir die eerste keer in 34 jaar. Ek dink ons as span het al so ver gekom om net hier te wees was vir ons al klaar so groot voorreg. Ek dink ons het in die game ingekom en ons was reg. Ek dink dit was nie altyd op tye wat ons wou gehad het nie, maar ek dink ons het hard geveg. Toe ons gelyk op was, het ek dink ons het geweet ons moet step up. Ek dink ons het ons beste gegee tot die einde en toe dit weer op 8 seconds neerkom, het ons mekaar geback en geweet ons kan dit doen. Dis ons derde 8 seconds in die 3 dae, so ek dink om weer dit te doen, het ons op ons tone gehou, maar ek dink ons goalkeeper was amazing en ek dink ons almal het mekaar net geback het. Dit is wat die deurslag gegee.